2 Korintiërs 12 vers 9 sê, en hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Hierdie skrif is 'n kragtige reminder van God se voorsiening wat beskikbaar is wanneer ek en jy rock bottom slaan. Jy sien, toe Paulus hierdie woorde geskryf het, was hy aanhoudend gepla deur 'n bose gees met die naam 'n doring in my vlees. 'n Gees wat gestuur is van Satan om hom pak te gee. Dit het Paulus tot op 'n stadium gedryf waar hy raad op was. Ek bedoel, hy het vir God 3 keer gevra om dit weg te vat. Hy was op sy einde en al het hy God 3 keer daarvoor gevra, het dit nie vir hom gebeur nie. Inteendeel, hierdie skrifgedeelte was God se antwoord aan hom. Wat beteken in swakheid volbring? Dit beteken dat God se krag tot sy volle potensiaal kom en ervaar sal word in ons swakheid. Wat was Paulus se reaksie in vers 9 en vers 10? Hy sê daar, baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Daarom het ek 'n behae in swakhede, in mishandelinge, in node, in vervolginge, in benoudhede, om Christus ontwil. Want as ek swak is, dan is ek sterk. Jy sien my vriend, partykeer moet ek en jy aan die einde van onsself kom voor ons na God kyk. En as ons doen, dan sien ons, hy is genoeg. As jy is waar Paulus is, gryp God se krag aan. Sit jou vertroue in hom. Abba Vader, dankie Here, dat U ons net weer wys hoe 'n amazing God U is. Dankie Here, dat tot in ons swakheid ons sterk is as gevolg van U. Ons loof U, ons prys U en ons eer U. In Jesus se naam. Amen.